En net onder sportnuus gaan ons na die golfbaan en dit was die PGA. Dit is die tweede groot major van die jaar op die manskalender. Die Masters natuurlik klaar gewen deur Rory McIlroy en dit is die PGA wat gespeel is in Philadelphia in Amerika en dit is Aaron Rai van Engeland wat die wenner is. Hy is 31 jaar oud en dit is die eerste keer sedert 1919 wat 'n speler van Engeland die PGA toernooi kon wen. Dit is meer as 100 jaar terug. Ook net die vyfde keer dat die Europese speler die PGA kon wen. Gewoonlik word die toernooi redelik gedomeineer deur spelers van Amerika. Wentelling vir Aaron Rai is 9 onder baansyfer vir die vier rondes. Hy het sy vierde ronde in 5 onder 65 voltooi, baan wat almal gesukkel het om onder syfer te speel. Tweede plek Jon Rahm en Alex Smalley. Hulle was 6 onder baansyfer. En 'n goeie toernooi ook vir Alrich Potgieter van Suid-Afrika. Hy het na die eerste ronde voorgeloop op 3 onder baansyfer. Hy eindig met 1 oor baansyfer plus 1 vir die vier rondes, gesamentlik in die 35ste plek. So die kampioen 2026 PGA golfkampioen van Amerika is Aaron Rai van Engeland. Dit is dan sportnuus vir die tonnel.